Môre geliefde, baie welkom op hierdie pragtige Dinsdagoggend. Ons woordjie vandag is stil. Ek weet nie of jy agtergekom het nie, maar ons lewe in 'n tyd waar vrees en angstigheid al hoe meer na vore kom. Miskien is dit waar vanoggend van jou. Miskien lewe jy in vrees, miskien is jy angstig oor goed. En nou is die vraag: hoe raak ek ontslae van hierdie angstigheid en hierdie gejaagdheid? En daar's net een antwoord. En kom ons lees dit vanmôre, sommer hier in die Ou Testament in Jesaja 30. Want so sê my Heer, die Here, die Heilige van Israel, in bekering en rustigheid lê julle redding. In kalmte en vertroue lê julle krag. Die vorige vertaling het gesê: eers as julle na my draai en tot rus kom, sal julle gered word. Deur stil te raak en te vertrou, sal julle sterk word. En dan het ons die antwoord. Ons raak ontslae hiervan deur genoeg tyd met God deur te bring. Het jy al agtergekom hierdie jaar, hierdie amper maand en 'n half? Hoeveel keer het ons hierdie gehoor? Tyd saam met die Here deur te bring. En wanneer ek en jy 'n pad loop en dit voel vir ons asof daar net berge is, asof daar net steiltes is, dan het ons die geloof so groot soos 'n mosterdsaad nodig. En daai geloof kry ons net om by Jesus se voete te gaan stil wees. Kom ons moedig mekaar vandag aan. Begin elke dag net met 'n paar minute in God se teenwoordigheid wees. Met die woord oop. Moet niks sê nie. Bly net daar. En God sal met jou praat, veral as jy diep nadink. En dis iets wat die duiwel elke manier wil verhoed. Maak tyd om die goeie dinge in die lewe te geniet, sê die prediker. Maak tyd om te gaan sit en rustig te word, te luister en nie te praat nie. Nie eers enige iets te lees nie. Net om stil te wees en te dink aan die dinge van God. O, geliefde, wat 'n seëning sal dit nie wees as ek en jy dit elke dag kan regkry nie. Spurgeon het aan die einde van sy lewe gesê, en ek lees dit: as siek man kan ek verwag om meer te bereik deur minder te doen. Ek wil kom stil word hier aan u voete. Ek wil kom hoor wat u vir my sê. Ek wil kom oopmaak vir u Gees, Heer, as ek my vrae voor u kom lê. Want soveel mense sterf sonder Jesus, soveel mislei na die ewige dood. Daar's soveel oorvloed, selfsug en rykdom, terwyl ander ly in hongersnood. Ek wil kom vra, Heer, wat van die kinders wat nood en lyding glad nie verstaan? Wat van die mens wat stukkend en seer is? Wat van die een wat eensaam vergaan? As ek dan vra, Heer, waar is die liefde? Moet ek erken, dit lê nog by my. Hier in my selfsug stap ek gevoelloos by nood en seer van mens verby. Maak my 'n beeld van Jesus se liefde, om in die nood u hande te leef wees. Ek gee myself aan U as 'n offer onder beheer van die Heilige Gees. Hier staan ek voor U, net soos Jesaja. Raak my nou aan met U heilige vuur, sodat ek oral U liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, U kan my stuur. Hier is ek, Heer, U kan my stuur. Here Jesus, kom ons begin hierdie gebed vanoggend deur te sê ons is bang vir stilte. Maar ek wil stil wees en by U wees. En dan weet ek, dan sal my alledaagse minder inspanning verg. Amen. Mag jy saam met my vandag 'n lieflike dag hê.